Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord kom dan uit Jesaja 28 vers 24. Ploeg die ploer die hele dag om te saai, skeur hy sy akker oop en eg hy die hele dag. Die boodskapvertaling: as 'n boer wil saai, hou hy mos nie net aan om te ploeg en die grond voor te berei nie. As hy die grond klaar voorberei en gelyk gemaak het, begin hy mos om die verskillende soorte saad te saai. Die krye saai hy in klein beddingkies, en op die groot lande saai hy die koring en die gaars, en op die kleiner lande saai hy ander gewasse soos lucern. Hy doen dit so, omdat sy God hom geleer het om dit te doen. Hierdie tyd van die jaar by ons begin jy sien hoe groen na geel verander. Dit lyk soos 'n lappieskombers van koring en dan die geel canola lande. Wat sê die Here hier vir ons? Ons leer so baie uit die natuur uit, veral as ons so verby plase ry. So was een van die gesigte 'n massiewe groot bloekomboom, wat soveel plek vir 'n klomp voëls as 'n sitplek gehad het, waar koeie en skape onder kon gelê het in die koelte. En naderhand het jy gesien, na die vloede wat die was, hoe hierdie massiewe boom net omgeval lê. En dan maak dit nou weer 'n blyplek en 'n skuiling vir die kleiner diere, knaagdiere, wat dan in sy dooie takke kan gaan bly. Net so nader ons weer na Makoland se daisy tyd, die blommekyktyd. En soos hierdie geel lande nou staan, gaan daar weer 'n tyd kom, wanneer swaar trekkers en stroopers binne hierdie rye gaan en dan hierdie canola afgeoes word. Een ding is seker, en wat seker is dat daar altyd veranderinge sal wees. So maak jy ook seker in jou geloofslewe, dat jou lande nie altyd dieselfde lyk nie. Nie elke seisoen maar net dieselfde is nie, maar om ook die nuwe toe te laat, wat die Here vir ons bied. Ook 'n versorgingstyd, en dan ook weer 'n oestyd. Ons leer uit die natuur uit hierdie skrif uit. As 'n boer wil saai, ploeg hy eers. Maar hy hou nie net aan ploeg en ploeg nie, want dan gaan die saaityd verby. Hy berei die grond voor vir die saad, wat hy daarin wil saai. So is Bybellees tyd en bidtyd, jou voorbereidingstyd, waar jy voor God kom in sy teenwoordigheid, en waar jy vir hom vra. Ons verstaan nie altyd hoekom, kan ons nie nou vra, en dit net dadelik ontvang nie. Daar is tye waarin ons ingaan, wat ons voorbereidtye is, dat die oestye sal kom, maar daardie voorbereidingstye is so belangrik, dat die saad wat daarin geval word, die woord van God se beloftes, sal opkom in 'n goeie oes. En dat jy daardie tyd sal koester, wanneer daardie saad begin ontkiem op die lande, om daaruit te kan leer, wat dit is, wat die Here vir ons wil wys. Ons gaan tye ook deur God se woord, waar ons ook sien, daar is 'n tyd vir alles. So, laat hierdie vir jou 'n aanmoediging wees, om nie net altyd te bly, in die seisoen waar jy is nie. Die woord sê dit so mooi, moenie net aanhou ploeg nie, want die voorbereidingstyd gaan verby, en dan is dit tyd vir die saad om in die grond te kom. En nadat daar die saad ontkiem het en opgekom het en 'n oes gelewer het, is dit weer tyd dat dit afgehaal moet word en gestoor moet word, dat daardie saad wat afgehaal word, weer gereed moet maak, behandel word, om die volgende oes te kan oplewer. Kom ons dink vanoggend aan die bloed van Jesus wat vir ons gestort is, en ons besef ook dat ons leef uit die krag wat daarin sy bloed is, om daaruit die antwoorde te kan kry, om te vergewe,
om vry te spreek en te vergeet en aan te gaan. En dat ons ook deur die wonde van Jesus Christus ook ons genesing kan vat en dit ons eie maak. Amen.